Vir baie van ons is hierdie die gesig van die eerste skooldag. Trane en skeidingsangs. Maar vir meer en meer graad 1 leerders blyk die skok van die nuwe nie so oorweldigend te wees nie. Ons moet werk doen. Wat doen mens by die skool? Mens doen taak. Dis 'n dag voor die skooljaar amptelik in die Wes-Kaap begin en die 6-jarige Jamie Smith weet nie alleen waar sy sit en wat haar juffrou se naam is nie. Sy weet selfs basies wat sy sal moet doen. Taak. Wat is dit? Soos leraar moet jy goed leerskryf. Hoe weet jy dit? My broer doen dit elke dag mos. En dan wys hy dit vir my. Maar hoekom is dit? Vanwaar hierdie gemak met die oorgang? Talle skole in die Wes-Kaap en ook in die res van die land hou deesdae 'n oriënteringsdag voor die res van die skool skool toe kom. Die rede waarom hulle dit doen is om seker te maak dat jong graad E'tjies en graad R'e wat vir die eerste keer die huis verlaat, nie so verskriklike traumatiese ervaring moet hê. Benewens die ken mekaar dag is daar die hele konsep van graad R wat volgens ou hande in die opvoedkunde die groot sprong baie makliker maak vir leerders. Ek is Elfrida Olivier, adjunkhoof van Laerskool Brackenfell, en vandag is dit my taak om te sien dat al die graad R leerders en ouers gelukkig is. Is die eerste dag van die skool erger gewees in die ou dae as wat dit deesdae is? Definitief, dat die kinders was meer getraumatiseerd. Ek dink byvoorbeeld, daar was nie graad R nie. Graad R was nog, en kyk, graad R is volgens die WKOD nog nie verpligtend nie. So, dis die ouers se keuse. So, omdat daar nie graad R was nie en die kinders direk van 'n crèche of van die huis af moes skool toe kom, was dit vir hulle 'n groot aanpassing, groter aanpassing as wat dit nou is.